Ongeveer 7 eeue voor Christus het die digter Homer Odyssee geskryf. Die verhaal van Odysseus, die groot krijgsman wat nadat hy die stad van Troje gedurende die Trojaanse oorlog geplunder het, 'n 10 jaar lange reis begin het om na sy geboorteland Ithaca terug te keer. Die reis het lank geneem omdat hy 'n paar skipbreuke gelei het, oproere en storms beleef het, monsters teëgekom het en ook ander struikelblokke wat hom weerhou het om sy doel te bereik. Uiteindelik, nadat die gode besluit het dat Odysseus genoeg gelei het, het hulle besluit om toe te laat dat die moe krijgsman huis toe en na sy gesin toe kon terugkeer. Hulle het besluit dat hy genoeg beproewinge deurgemaak het as versoening vir sy foute wat hy gemaak het. In 'n sekere sin is ons net soos Odysseus op 'n lang reis huis toe. Die groot verskil egter is dat ons nie soos Odysseus genoeg kan lei om ons pad terug te verdien nie. Die afstand tussen die hemel en die aarde is te groot vir ons om ons foute te versoen. Sou ons by die huis kom, sal dit alleenlik deur die genade van God wees. Hierdie week kyk ons na die volgende vraag. Hoekom moet verlossing 'n gawe wees? Hoekom kan net iemand wat gelyk aan God is ons siele terugkoop? Wat maak Abraham so 'n goeie geloofsverteenwoordiger en wat beteken dit dat regverdigheid aan ons toegereken of toevertrou word? Hoe kan ons die beloftes van en die hoop op die kruis ons eie maak? Hi, my naam is David. Welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Hi, weer eens baie welkom by Sabbatskoolles SSL. Soos wat julle kan sien, is ek bietjie op 'n vreemde plek. Ek is by Bethlehem Kerk, saam met my broers, hier so op 'n vraag dat julle jouself sal voorstel. Ons is eerste vir Kasper. Ek is Kasper, ja, en ek is 'n ouderling hier so by die SDA gemeente in Bethlehem. En ek wil vir julle sê, baie welkom by ons bespreking. Ek is Bruin, Bruin, en dis lekker om die Sabbatskool les saam met julle deur te werk. Ek is ook 'n ouderling hier in Bethlehem, plaaslike gemeente. Baie dankie dat julle twee bereid is om in die diep kant te spring. Ja. En vandag saam die opname te doen. Baie dankie. Ons is byna aan die einde van hierdie kwartaal se les. Ons is al by les 12 van 12 tot 18 Junie en les 12 se opskrif is verbondsgeloof. Verbondsgeloof. So duidelik gaan ons 'n bietjie kyk na geloof en ons geheeteks vir hierdie week se les is Galasiërs 3 vers 11 en dit sê en dat niemand deur die wet by God regverdig word nie, is duidelik. Want die regverdige sal uit die geloof lewe. Galasiërs 3 vers 11, ek lees weer. En dat niemand deur die wet by God geregverdig word nie, is duidelik. Want die regverdige sal uit die geloof lewe. Galasiërs 3 vers 11. Nou Kasper, jy het Sondag vir ons en dis nou vir 13 Junie. En die onderwerp is gedagtes oor Golgotha en hier is 'n pragtige, pragtige les. Wat kan jy vir ons opsom in Sondag? Man, my gedagtes oor Golgotha, die gedagtes oor Golgotha, my gedagtes was. Hier begin die skrywer met die punt dat verlossing nie onder die Mosiese wet verskil van die Nuwe Testamentiese wet na verlossing onder die Nuwe Verbond. Ja. Die punt is dat die verlossing of dit in die Ou Testament op die Nuwe Testament of die Ou Verbond op die Nuwe Verbond, maar dat verlossing slegs deur geloof plaasvind. Amen. Want daar's baie mense wat glo is Ou Testament was deurwerker, hè? Dis waar. Ja. Verlossing kan dus nie verdien word nie, maar slegs deur genade, deur geloof met geloof. Hierdie idee het net meer duidelik geword vir die mens na Jesus se koms. Dit het meer duidelik geword in die teologie baie beter nou. Ja. Daar is net een verpligting wat die skrywer uitlig aan die einde van die paragraaf en dit is as daar 'n verpligting sou wees. Dit was as ons die wet oortree het, verskuldig sou gewees het. Die mens moes die wet onderhou, maar hy het of hy kon dit nie doen nie en daarom het Jesus dit vir ons gedoen. Amen. Ja. Waarom was dit nodig dat Jesus moes sterf vir ons? Daar was skuld om te betaal en Jesus as skepper het die reg gehad om die skuld vir die skepping te betaal. Hy was die enigste wie se geregtigheid perfek was om ons
dan verder in hoofdstuk 2. Ellen White wat geskryf het. Wanneer manne en vroue die omvang van die groot opoffering begryp, wat deur die majesteit van die hemel vir die mens gemaak was deur hulle in hulle plek te sterf, dan sal die plan van verlossing verhef word en sal die gedagtes oor Golgotha tere, heilige en warm emosies in die Christense hart opwek. En ek dink daai in die hart opwek, maar dit sal ook 'n aksie hê. Amen. En dit sal beteken dat gevolge hê en lof aan God en die lam sal in hulle harte en op hulle lippe wees. Hoogmoed en die eie ek kan nie in harte floreer wat die verskriklike tonele van Golgotha vas in die gedagtes hou. Al die rykdom van die wêreld is nie genoeg om een sterwende siel te red. Want dit kan die ryk mense vandag wat so baie ryk is as jy dit kan. Bill Gates en Bezos. Almal saam het nie genoeg geld om een siel te red. Amen. En dit is my wonderlik. Hoe volmaak is sy offer dan is nie. Amen. Wie kan die liefde van Christus vir 'n verlore wêreld, wie kan die liefde wat Christus vir die verlore wêreld gevoel het, terwyl hy op die kruis gehang het en vir die sondes van die skuldige mens gely het, nie? Hierdie liefde is onmeetbaar eindeloos. Kan dit nie meet? Kan mens mensenliefde meet? Ja, ek weet ook nie as wat mens regtig kan nie. Maar jy kan dalk sê hierdie een het hierdie ou bietjie meer lief as daai. Yes. So daar is 'n mate van dat jy dit kan meet. Okay. Maar God se liefde is onmeetbaar. Die omvang daarvan kan jy nie verstaan. Gaan ons verstaan te boek. Christus het getoon dat sy liefde sterker as die dood is. Hy het die mense verlossing bewerkstellig. En alhoewel hy vreeswekkend met die magte van die duisternis geworstel het, het sy liefde te midde daarvan net sterker en sterker geword. Dit is my ongelooflik om te dink dat hy daar op die kruis met daai pyn en bespotting en alles, is die liefde vir ons net lief. Hy het vir ons liewer en liewer geword. Dit is ongelooflik om te dink. Mens kan dit nie dink nie. Jy kan dit nie indink nie. Hy het die onttrekking van sy Vader se aangesig verdra totdat hy daartoe gedryf was om in die benoudheid van sy siel uit te roep: my God, waarom het U my verlaat? Sy oorwinning het verlossing teweeg gebring. Die prys was betaal om die mense verlossing te koop. In die laaste sielestryd het hy die goddelike woorde wat geklink het asof dit deur die heelal weergalm geuit het: dit is volbring. Ja, en as jy dit is net onmoontlik of te groot om daaraan te dink. Want ek dink dit deur die wêreld gebeur, deur die heelal gebeur, gaan dit. En ek dink net as Jesus die dag ook weer kom, gaan dit deur die hele heelal weer gaan. Yes. Amen. Ek kan nie wag vir die dag. Yes. En soos wat die aandag van die heelal op daai toneel was, gaan ons weet wanneer Jesus terugkom. Terugkom, ja. Absoluut. Ja, by die hele by God het jy aanleiding tot die diepste emosie. Ek moet sê vir my, is baie keer dit nog net, ek wil nie regtig die kruising kon lees. Dit is wonderbaar. Baie emosioneel en baie erg. En, jy weet as jy die prentjie sien as jy nou by fik gekyk het daai, dan is dit net te erg. Dit is, jy kan dit nie indink. Maar ja, dis eintlik iets wat ons mos opgewonde gemaak het en ek dink julle praat hiervan. Jy moet maar entoesiasties oor hierdie onderwerp en dis wat hulle sê in daai tyd en Ellen in die konteks hier van Ellen in daai tyd as 'n leraar bietjie opgewonde geraak het, entoesiasties geraak het, dink ek is hy aangespreek. Jy weet en dit was my ondervinding ook, so was nogal snaaks hierdie soos in die Adventiste kerk op dat jy nie kon hande opsteek nie. Nooit ek het nooit regtig my hande opgesteek. Maar ek het 'n bietjie meer goed gesing wat los was in die kerk en dan kan ek dink hoe moes dit daai tyd die Adventiste kerk is as ek het in 'n nuwer tyd of ervaring dat hulle bietjie konservatief was. Ja. Maar sy sê ons moet entoesiasties daaroor. Entoesiasties oor die onderwerp raak. Ja. Ons gedagtes en verbeelde kan nooit ten volle begryp hoe Christus so voortreffelik, so onskuldig, so 'n smaaklike dood moes ly
deur die las van die sonde van die wêreld te dra. Die lengte, die breedte, die hoogte, die diepte van sulke verbasende liefde kan ons nie byl. Die aanskouing van die ongeëwenaarde diepte van die verlossing se liefde behoort die gedagte te vol. Die siel te versag, die liefde te verfyn en veredel en die hele karakter geheel en al te verander. En ons gaan Galasiërs ons het net weer lees. Galasiërs 6 vers 4. Ek sê ons sommer lees ons sommer 14 hè. Ek het hom, hy sê, maar wat my betref, mag ek nooit roem nie behalwe in die kruis van ons Here Jesus Christus. Deur wie die wêreld vir my gekruisig is en ek vir die wêreld. En hoe kan ons roem daarin? Ons kan die Christus daaroor roem. Hy kon doen wat ek nie kon doen. En moet ons nie meer praat daaroor. Ja, hy het behaal. Ons moet, amen. Baie, baie dankie, Kasper, ek waardeer dit. Maandag op 14 Junie se opskrif is die verbond en die offer. Die verbond en die offer. En vraag my kyk na 1 Petrus 1 vers 18 en 19 en gaan lees, sê, omdat julle weet dat julle nie deur verganklike dinge silwer of goud losgekoop is uit julle ydele lewenswandel wat deur die Vader voorgelewer is nie, maar deur die kosbare bloed van Christus soos van 'n lam sonder gebrek en vlekkeloos. Nou die klem in hierdie dag se lesie val op daai woord losgekoop. Losgekoop is uit julle eie lewenswandel. Hulle vra hierso wat bedoel Peter hierso met die woord losgekoop. Nou as ons dink aan loskoop en dink aan die Ou Testament, was daar die geval gewees wanneer 'n familielid of iemand 'n slaaf was as gevolg van wat se rede ook al. Kom ons sê hy het skuld vra en hy moes die skuld afbetaal. Dan kon 'n familielid gekom het en hy kon betaal het. En hom teruggekoop het, losgekoop van hierdie slawerny af. Nou in dieselfde gedagte van loskoop uit die slawerny uit. Is dit dieselfde wat Jesus ook basies vir ons doen? Hy het ons losgekoop uit die slawerny van sonde uit. Jy weet die eerste gebod sê ek is die Here jou God wat jou uit Egipte land uitgelei het. En dan sê die mense maar ek sê ek het Egipte land uitgelei. Ja. Egipte gesonde, hè? Ja. Die sonde dis Egipte waar die Here jou uitgebring het, die verlossing in Christus. Dit sê hier so daar sonder hierdie loskoop, hierdie losprys wat betaal is. Beteken ons geloof niks nie. Dis die fondasie van elke verbod wat gemaak is aan God van die begin af met Adam en Eva. Ja. Nee, ek sal vyandskap self tussen jou saad en haar saad enkel fout, nee. En hierdie loskoop prys wat gegee is wat Christus is die fondasie van elke verbod wat van toe af gemaak is. Hulle sê hierso daar sonder word die verbod kragteloos en nietig, want God sou dan nie sy kant van die ooreenkoms regverdig wat kon nakom nie, naamlik die gawe van die ewige lewe wat aan almal wat glo gegee word. Ewige lewe ook deur hierdie losprys sodat ons ewige lewe kan beerwe. Hulle sê ons met hierdie volgende twee verse kyk, die een is Romeine 6 vers 23. Romeine 6 vers 23 lees ons volgens sê, want die loon van die sonde is die dood. Is 'n feit. En as daar 'n komma, daar's 'n maar. Nee? Die genadegawe van God is die ewige lewe in Christus Jesus ons Here. Die volgende een is op 1 Johannes 5 vers 11 en vers 13. Vers 11 sê, ek gaan sommer 11 en 13, maar die klem is op 11 en 13. En dit is die getuienis dat God ons die ewige lewe gegee het en die lewe is in sy seun. Dan sê vers 12, hy wat die seun het, het die lewe, wie die seun nie het, het nie die lewe nie. 13, dit het ek geskrywe aan julle wat glo in die naam van die seun van God, sodat julle kan weet dat julle die ewige lewe het en kan glo die naam van die seun van God. So, ons moet opgelet, 'n ding wat kort herhaal word in hierdie vers is die ewige lewe. Nee. Want hulle vra hierso watter boodskap het hulle gemeen? Die ewige lewe wat ons gaan ontvang. Die lesie sê ons het die belofte van die ewige lewe omdat alleenlik Jesus die skeiding tussen ons en hom wat veroorsaak het dat ons die ewige lewe verloor het, slegs hy kon dit herstel. Hoe? Deur die regverdigheid en oneindige waarde van die Skepper self
Dat wat ons aan die wet verskillig was, kon kanselleer. Dit is hoe groot die skeuring was, wat hier die sonde veroorsaak was. Hierdie is 'n fenomenale gedagte. Die Skepper, almagtige, heilige God self, slegs hy moes sterf. Niemand kon sterf. En dit wys ons hoe groot die sonde is. Dat so 'n groot prys en slegs daai die grootste prys van alles wat is die bron van lewe, nê? Ja, hier word 'n vraag gevra hier so onder by Maandag ter afsluiting en sê: "Stel jou voor dat iemand se kind in 'n kunsmuseum 'n ballon wat met ink gevul is op 'n Rembrandt skildery uitkeer en dit heeltemal ruïneer. Die skildery is miljoene werd. Al sou die ouers alles verkoop, hulle sou dit nooit kan terugbetaal nie." Hulle vra hulle: "Hoe help hierdie voorstel aan ons om te verstaan hoe groot die kloof is wat sonde veroorsaak het? Hoe hulpeloos ons is om dit reg te stel en hoekom net die Here self die prys kon betaal het?" Nou ons kykers, luisteraars, ek wil julle nooi asseblief dat julle ons help hierdie vraag beantwoord en deel die gedagtes met ons hier onder in die bespreking van hierdie YouTube video. Ook op ons webtuiste is daar vir u 'n gedeelte waar jy kan antwoorde gee, die lesie kan bespreek, en ook op ons Facebookblad. Ons nooi julle om saam met ons hierdie lesie te bespreek en daar verder te onderhandel. Goed, dan kom ons nou by Dinsdag. Wie gaan Dinsdag vir ons doen? Ek doen Dinsdag. Win, 15 Junie. Abraham se geloof. Ja, ons praat oor Abraham se geloof oor hierdie deel van die les. En die Bybel sê, Genesis 15 vers 6, dat hy het die Here geglo. En dit is as geregtigheid aan hom toegereken. Sy geloof is sy geregtigheid. In ander woorde, as ons dink ons het op iets om oor te roem, nie Abraham nie, hy het God geglo. En dit was sy geregtigheid. So, ons sien dat selfs voor Paulus vroeg van na die val, is dit altyd geloof is ons geregtigheid. Of geregtigheid kom deur die geloof. En dit is nog altyd op dieselfde manier. Ou Testament en Nuwe Testament. Ja, Ou Testament kyk mense vorentoe na Messias wat sal kom. Vir ons in geloof, altyd. En vir ons wat in die Nuwe Testamentiese tye leef, of in die laaste dae, ons weet Christus het die prys betaal. So ons geloof is ook ons geregtigheid, of dit word aan ons toegereken as geregtigheid, net soos Abraham. Amen. Ja. So kom ons praat oor die tipe geloof wat Abraham gewys het of getoon het. Hy het besef van sy eie absolute hulpeloosheid gehad. En hy het besef dat sy lewe in volle oorgawe aan die Here toegewy word. Hy het besef dat hy self moet verloor. Ek dink dit is wat gebeur het. En dit vereis 'n totale oorgawe. En dit is wat ons ook nodig het. Die tipe geloof gaan oor in dade. Hierdie tipe geloof. Die afhanklikheid van die Here en die besef dat ek van myself niks kan doen nie, maar in Christus of in sy krag kan ek oefen. En kan ek in geregtigheid lewe, kan ek in gehoorsaamheid lewe. So ek dink dit is wat Abraham getoon het. En ek dink hy het altyd ook maar mens gewees. Want hy het swakheid getoon op sekere stadium in sy lewe. Byvoorbeeld met sy vrou, wat hy gesê het is sy suster. Dit is so 'n halwe waarheid en eintlik maar 'n leuen. Is dit nie so nie? So hy was 'n wit leentjie. Ja, so as kan sê 'n klein sondetjie, nee. Dat sit vanoggend daar. Dit was so iets. Elk geval, dit is dit is een leen. En op die, en dit het onder die moeilikheid amper gekry, en sy gesin, so moes hy
die waarheid kom uit. Ja. So moes hy, wel ek dink hy was vernederd, en hy het verskoning gemaak vir sy verkeerde handel, maar die Here is nog steeds lief vir hom, omdat sy vertroue nog steeds op sy God is. Amen. En ek dink hier in Romeine, dit is ons in Romeine 4 verse 1 tot 7, hoe Abraham, hoe Paulus nou Abraham sy geloof, en hy haal eindelijk die Genesis 15 vers 6 vir ons aan, en hy sê, as Abraham geregverdig is deur sy werke, dan het hy iets om te roep. Hy sê dit so, en maar nie voor God nie, want die skrif sê, Abraham het geglo, God geglo, en dit is aan hom toegereken as geloof. So, dit is hierdie deel vandag, wat ons nou gedoen het, en mag ons geloof ook aan ons toegereken word as gerechtigheid, die gerechtigheid van God. Amen. Ja, Wim, kijkers, luisteraars, Wim is eintlik Engels, en ek moet sê, hy het beter Afrikaans gepraat as ek Engels kan praat. Goed gedoen, Wim, baie dankie, Wim, baie ons gegeven. Is daarom een mooie lees hier, he? Prachtig gelees. Soveel insig wat mis ontvang. Kom, ons gaan woensdag, die woensdag van 16 juni, is weer Abraham sy geloof, is nie deel 2. Hy is ons een vraag wat hulle by dinsdag vraag, oor hoekom sê die Bybel dat het om as gerechtigheid gereken of toegereken was. En dit is iets waar woensdag ook na gaan kyk. Ek lees hier die eerste paragraaf, het sê soos volg, verskillende Engelse vertalings sê die woord gereken, die Hebreeus hasab, in Genesis 15 vers 6 op verskeie maniere as beskou of toegereken of geacht vertaal. Dieselfde woord word in ander verse in die boeke van Moses gebruik. Een persoon of ding word as iets beskou of geacht, wat daardie persoon nie is nie. Bijvoorbeeld in Genesis 31 vers 15, bevestig Rachel en Lea, dat hulle vader hulle as vreemdelinge beskou, acht of reken, terwyl hulle sy dogters is. Die tiende van die leviete word gereken, beskou of geacht, asof dit koring van die dorsvloer af is, alhoewel dit daar blijklik nie was nie. So hier kyk dit na waar hierdie woord gebruik word, wat na iets verwys, maar dit nie rarig is nie. Dit sê dit is soos, nee, dit is gelijk aan, dit word geacht toegereken asof dit is. Dan sê hulle, hoe word die gedagte van aanspreeklikheid in die context van offerandes bewoord? Dan vraag ons meteen in Levitikus 7 vers 18, en Levitikus 7 vers 18 lees ons volg, dit sê, en as daar van die vleis van sy dankoffer op die derde dag iets geëet word, sal het vir hom wat het bring, nie met welgevalle aangeneem word, nie, is die woord aangeneem. Dit sal hom nie toegereken word, nie, is die woord toegereken word. Een onrein iets sal het wees, en diegene wat daarvan eet, moet sy ongerechtigheid dra. So hierdie offer wat dan gebring word, wat drie dan laat is, wat nie reg is nie, kan nie toegereken word as offer vir hierdie persoon, in sy plek toegereken word. Iets wat jy wil sê, wat? Nee, dit moet een aannemelike offer wees. Yes, een aannemelik wees, maar dan kan het nie toegereken word as die aannemelik is. Ja. So die kontak, die klem is op hierdie woord gereken of toegereken. Levitikus 17 vers 1 tot 4 lees, kyk ons weer so voorbeeld, is in Levitikus 17 vanaf vers 1 sê, verder die Heere met Moses gesprek en gesê, spreek met Aaron en sy seuns en met al die kinders van Israel, sê vir hulle, dit is die saak wat die Heere beveel het, elkeen in die huis van Israel wat 'n bees of 'n lam of 'n bok in die laar slag, of dit buitenkant die laar slag, en dit nie bring by die ingang van die tent van samekoms, om die Heere een offer voor die tabernakel van die Heere te bring nie. As bloedskuld moet dit die man aangereken word, en het bloed vergiet, daarom moet die man uitgeroei word onder sy volk. So hierdie word dan as bloedskuld gereken, hierdie persoon word as bloedskuld aan hom gereken. Nee? Dit is soos wat die Jode, waar hy patch gehad het, nee? Hy is nou toegereken, dit is aan hom, dit is nou syne, dit is die baadjie wat hy dra. Nou dit is die idee wat hierdie woord wat gebruik word, as toegereken, wat vir ons toegereken word.
hierdie sou net in die negatiewe sin gewees. Nou vra hulle hier so onder, hulle sê, dink na oor hierdie wonderlike waarheid, dat ons, ten spyte van ons foute, in die oog van God regverdig geag of toegereken word. Skryf in jou eie woorde hoe jy verstaan wat hierdie beteken. En weer eens luisteraars, kykers, gesels saam met ons en ons stel regtig belang om te hoor hoe jy hierdie verstaan. Die lesie sê dit vir ons mooi hierso by die volgende paragraaf sê die groot waarheid van regverdiging sonder enige handeling van ons kant af, maar net omdat ons glo wat Christus vir ons gedoen het, is die kern van die frase regverdiging deur geloof. Maar dit is nie ons geloof wat ons regverdig maak nie. En jy het regtig gesê, want geloof is liewer die middel waardeur ons die gawe van regverdiging ontvang. Hierdie geloof wat ons regverdig maak nie. Geloof is die middel waardeur ons die geregtigheid van God kan kry. Nou as jy weer 'n vraagie onder, hoe reageer jy teenoor iemand wat graag 'n Christen wil wees wat sê, maar ek voel nie regverdig nie. Ek het op 'n tyd in my lewe en weet jy baie keer gebeur dit nog so af en toe, maar baie minder as ek die verlede wat ek voel. Kan die Here my nog steeds al weet ek is so sonde, kan hy vergewe? Hoe antwoord jy so 'n persoon? Hoe sal een van julle miskien sê? Ek dink mens moet geloof aansterk in die mense, want as die Here jou nie liefhet nie, sou hy nie so 'n ontsettende, oneindige duur prys vir jou lewe betaal nie. Met ander woorde, al voel jy nie waardig nie, jy is die Vader is dit vir jou, en in soveel so dat hy sy seun sal gee om jou te red. En ons mag miskien nie waardig wees nie. Christus is waar. Christus is waardig. En hy is die een wat se baadjie ons aantrek. In Christus is die antwoord. Amen. Ja, baie genade. Amen. Amen. Donderdag vir 17 Julie, innerlike vertroue op die beloftes. Wie gaan hom vir ons doen? Ek gaan hom doen. Dankie, Kasper. Ons gaan nou praat oor die innerlike vertroue op die beloftes. Die verhaal word vertel van 'n beroemde kardinaal, Bella Marmee, die bekende katolieke apologeet, wat regdeur sy lewe teen die boodskap van regverdiging deur toegerekende geregtigheid alleen geveg het. Op sy sterfbed was die kruisbeelde en die verdienstes van die heiliges aan hom voorgehou, om hom met sekerheid en geruststelling te bring voor hy sou sterf. Maar hy het gesê, neem dit weg. Ek dink dis veiliger om op verdienste van mense van Christus te vertrou. Ja, dis baie interessant dat hy op dat hy geveg het teen die boodskap, maar op sy doodsbed besef hy dit is Christus en Christus alleen. Moet nooit opgee op iemand. Ja, jy weet nooit nie nog op die menskap. Amen. Vir baie mense wat aan die einde van hulle lewens kom en dan terugkyk, lyk hulle dade en hulle werke vrugteloos en niks werd om verlossing by die Heilige God te verdien nie, en daarom die geregtigheid van Christus nodig het. Maar die goeie nuus is dat ons nie hoef te wag vir die naderende dood voordat ons hierdie tyd by die Here kan hê. Die hele verbond is steeds op 'n gewaarborgde belofte van God gegrond. Beloftes wat ons lewens nou kan verbeter. Ja, amen. Amen. Goeie nuus. Stel 'n klomp verse, dan slaan die volgende verse na en beantwoord die vraag. Ek weet nie ons almal gaan lees nie, maar hoe kan jy God se goedheid smaak? En ek dink maar basies hier na Psalm 34 vers 9 kyk, weet nie ons wil lees nie, maar is deel om te vertrou. Is okay, lees hom maar vir ons. So ek lees in Engels. Psalm 34 vers 8 invites us, O taste and see that the Lord is good. Blessed is the man that trusteth in him. Yeah. So, die Here wil hê ons moet hom beproef. Ja. Ek weet nie wat sê mense in Afrikaans nie. Smaak. Ja. Proef. Ja. Taste and see. Ja, dat die Here goed is. En die Here wil dit hê. Amen. En as ons dit kan ervaar, dan kan ons getuig van sy goedheid. Ek in die volgende verse sê wat ons kan lees. Ja, asseblief Matteus 11 vers 30. En die vraag is, wat is dit wat Christus vir ons gedoen het wat hierdie juk sag maak? Ja, want hy sê so, my juk is sag en my las is lig.
Maar ek wil nie genoeg op jy, maar hy sê, neem my juk op jy en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart, en jy is een rus vind vir jy siele, want my juk is sag, en my las is lig. In ander woorde, ek hoef hier aan gewig te dra, en hy die gewig vir my te dra. Ek dink ons moet besef, Christus het die swaarste las, die sonde las, vir ons gedra. Jy moet nie te dra. Hy het mens geword, om ons sondes te vat, en die las vir ons te dra. En nou nooi jy ons uit om 'n ligter juk saam met hom te dra. Ja, ons dra nog steeds die las. Amen. Hy is net ligter. Amen. En as uiteindelik kan jy vra wat die vraag is, wat is dit wat Christus vir ons gedoen het? Wat hierdie juk sag maak, maar hy gee ons rus vir ons siel. Dan Romeine 5 vers 1, wat het regverdiging met vrede te doen? Kan iemand ons Romeine 5 vers 1 lees? Kom ons kyk eers daar. Romeine 5. Ja, dis dit. Met vers 1 sê, omdat ons dan uit die geloof geregverdig is, het ons vrede by God deur ons Here Jesus Christus. Amen. Romeine 5 vers 1. Ja, dit is maar om die vreugde te hê vir die vergifnis van ons sondes. Amen. Uit geloof. En soos Ellen White gesê het, entoesiasties raak en jy dit seker aan vrede koppel, né? Ja. Jy kan nie genoeg vrede en ja. Entoesiasme daaroor hê nie. En dan kan ons kyk na Filippense 2 vers 7 en 8. Hoeveel het jy uit Christus se ondervinding gebaat? Dit sê so maar het hom ontledig deur die gestalte van die dienskneg aan te neem. En aan mense gelyk te word en 'n gedagte vind as 'n mens te homself verneder deur gehoorsaam te word tot die dood toe. Ja, die dood van die kruis. Ja, eintlik en jy sê alles. Die gehoorsaamheid wat ek hier kom beoefen het, hy beoefen tot die dood en enige dood. Ja. Die dood van die kruis. Vergifnis van sonde. Amen. Alles verander, ons harte verander alles. Ondersoek jou lewe binnen en vra jouself watter dinge doen ek wat my verhouding met God versterk? En watter dinge breek dit af? Watter veranderinge moet ek maak? En dit is so belangrik, nee, in ons daaglikse lewe, staan maar altyd iets wat in die pad staan. En wat jy moet aanspreek en jy beproef moet. Waar ons vaster, nee? Vaster, so lekker vaster. Ja, ons moet bid vir mekaar. Absoluut. Ons moet bid vir mekaar. Goed, vrijdag, vir 18 juni, verdere studie en vraag en bespreking, is hier aanhaling wat ek baie graag wil lees, dit is uit Selected Messages, boek 3, bladsy 191, en ek het hier nou vry vertaal, maar ek lees soos volg. Wanneer ons deur berou en geloof Christus as ons verlosser aanvaar, vergewe die Here ons sondes en skelp die strafkoin wat vir die oortreding van die wet voorgeskryf was. Die sondaar staan dan as 'n regverdige persoon voor God. Hy geniet die hemelse guns en het gemeenskap met die Vader en die Seun deur die Heilige Gees. Dan is daar nog 'n ander werk wat tot stand gebring moet word, en dit is progressief van aard. Die siel moet deur waarheid geheilig word, en dit word ook deur geloof verwesenlik, want dit is net deur die genade van Christus, wat ons alleenlik deur geloof ontvang, dat die karakter verander kan word. Ek sê altyd vir my so'n mooi tekstvers, en ek sê dit oor en oor, waar, ja, 1 Johannes 1 vers 9 sê, hy is getrou om ons sondes te vergewe, maar dis nie waar eindig, en ons van alle ongeregtigheid te reinig. Hy gaan nog verder, hy reinig ons van ons ongeregtighede. Die werk van heiligmaking is ook 'n werk van genade, net soos regverdigmaking. En dit is die werk van 'n leeftyd, dit hou 'n hele leeftyd aan. Was een van ons. En het word die vergete van die bekeerde mense hart om te kan wandel in die voetspore van die Heer. Ja. Yes, ek was net in die Adventiste kerk. Ja. En ook maar partij keer is hier moedeloos geword, ek gevoel, yes, het voel net of ek nie daar is waar ek moet wees nie. Toe sê leraar Michael vir my, gaan kyk ding van David Ashley. En ek dink, het gaan onheilig maak. En het was my so mooi geweest. Dat hy verduidelik het daai, ek onthou nou hoe dit stap, stap vir stap vir stap. Ja. Dit is my baie, baie beteken. Amen, amen, baie dankie vir daai ene. Goed, vraag vir bespreking. Hier is ons drie vraag, hoewel het lyk soos 1 vraag, 2 vraag en 2 vraag. Dit is maar weer een drukfout. Die eerste vraag sê,
hoe word daar tussen 'n lewende en 'n dooie geloof onderskei? Dan praat hy van Jakobus 2 vers 17 en 18 en sê, hoe beskryf Paulus 'n lewende geloof in Romeine 16 vers 26? Wat is die sleutelwoord wat help om die gevolg van geloof te openbaar? Nou Jakobus 2 vers 17 en 18 lees soos volg, dit sê, net so is ook die geloof, as het geen werke het nie, in sigself dood. Waar iemand sal sê, jy die geloof en ek die werke, toon my jou geloof uit jou werke, en ek sal jou uit my werke my geloof toon. En dan Romeine 16 vers 26, waar nou geopenbaar is, deur die profetiese skrifte bekend gemaak is, onder al die heidene, volgens die bevel van die ewige God, ten gehoorsaamheid van die geloof. So, ek beskou geloof, Nuwe Testamentiese geloof, altyd as 'n hartsaak. Ja. Dit kom van hier af. Dis nie, soos die Bybel sê, die duivels weet van God, hulle sit in hulle lewe, maar hulle is gered. Ja. Dis nie geloof genoeg. So om te weet, om die kennis te dra, dis nie die geloof waarvan die Bybel praat nie. Dit praat van 'n geloof, waar jy in jou hart sê, die Heer het alles vir my gegee. Ek is so dankbaar, my lewe behoort nou nie, ek wil alles vir u doen. Vra en ek sal dit vir u doen. Dis daai geloof. Dan kom die werke uit 'n hart wat oorloop van liefde. Yes. Met ander woorde, dis nou nie, ek moet werk nie. Ek moet werk. Ek is lief vir die Here en ek wil doen wat hom behaag, wat hom gelukkig maak. En so stap ons geloof werke, geloof en werke, een stap daarin, want sonder werke is die geloof. Ja, dan sal dit een beeld, dan val jy op. Amen. Tweede vraag, hoe reageer jy op die argument wat 'n sekere logiese konsekwentheid volg, dat indien ons net deur toegerekende geregtigheid gered word, en nie deur ons eie geregtigheid nie, dit dan nie saak maak wat ons doen, of hoe ons optree. En daar is baie mense wat so glo, ongelukkig in die Christelike geloof, is daar baie mense wat het glo, dat, nou maar Jesus het ons nou vir my gesterf, so ek kan het in elk geval nie doen, so laat ek my aangaan om dit te doen. En hulle het een man gevat wat een baie goeie sterk atleet is. Hulle het een glas voor hom neergesit met water, om onder die doose gesit. En vir hom gesê, hierdie glas water te swaar, jy kan het opdra. Gespierde man. Hy het die doose uitgehaal en vroeg sê, vat een slukkie van die water, en hy kom met al sy kracht dat glas te swaar. En dit is wat met hierdie gedachte gebeur. Ach, ek sal my altyd sonde. Ek sal my altyd een rede verskoning op wat zorg, want ach, die Heer, ek moet maar betaal, ek kan het nie betaal nie. So, en dit is gevaar. Dit is gevaarlik. Dit kom nie van ons af nie, dit kom van die Here af. Maar hy gee ons mos oorwinning oor daai sonde. Amen. Amen. Laaste vraag, is 'n lang vraag. Ons aanvaarding by God word net deur sy geliefde seun verseker. En goeie werke is maar net die gevolg van die werking van sy vergewende liefde. Dit kom nie uit onsself nie. En nie deur ons eie toedoen of werke, goeie werke, waardeur ons vir onsself verlossing kan toeëien. Die gelowige kan nie sy goeie werke as 'n pleidooi vir die verlossing van sy siel aanbied nie. En dit vind jy nou in Selected Messages, boek 3, bladsy 199, geskryf deur Ellen G. White, wat ek weet, die Seelige Matthysikerk word beskuldig dat ons wil deur werke verlossing bewerkstellig. Ons glo dit is, ja. Ons glo dit glad nie. Dus, omdat ons lief is vir die Here. Dit sê hier die aanhaling van E.G. White in gedagte hou, hoekom is goeie werke dan so uiters belangrik vir die Christelike lewenswyse? Ek meen, hoekom wil jy aanhou leens vertel? Hoekom wil jy aanhou as hy wat gesterf het, as hy doodgekos het, die prys wat daarvoor betaal is? Ja, maar dit is nie net dit nie. Dit is ons reaksie op Gods groot genade. En dan word ek het hom lief, want ek my eerste lief gehad. En die beste bewys van liefde is gehoorsaamheid. Ja. Dit is nou ons. Gehoorsaamheid uit liefde. Uit liefde. Ja. Amen. Baie mooi. Baie, baie dankie dat julle ons saam met ons geluister het. Baie dankie vir julle twee manne. Kasper, dat julle bereid was om saam met ons die les op te neem.
Ons wil elke een van julle uitnooi om die subscribe knoppie te druk, die bankie knoppie, deel asseblief hierdie video's met die vriende en ook die vyande. Ek gaan die oplossing lees, dan sluit ek af met gebed. Die opsomming. Die opsomming is soos volg. Dit sê, ou verbond, nuwe verbond. Jesus het die prys wat deur die wet vereis word betaal, sodat ons in die oë van God regverdig kan wees. Ou verbond en nuwe verbond is dit so. Baie dankie, kom ons sluit ons oor. Hemelse Vader, baie dankie. Vir nog 'n kykie op die groot, pragtige, volmaakte verlossingsplan. Heer, help ons asseblief om gedurig deur tyd te spandeer aan die voet van die kruis. Daar in die tyd van Getsemane, sodat ons die groot liefde kan indruk en het kan deel word van ons en ons het met ander kan deel. Dankie Here, dat U ons so lief het. Wees met elkeen van ons en mag hierdie boodskap ons vandag ontvang het, vrugte dra in ons hart om vir in Jesus se naam. Amen. Tot volgende week, God se ryke seën.